Kom saam met ons na Philippe Conticini. Ek hoop ek sê dit reg. Hierdie is baie French, julle, maar hierdie plek het die grootste croissants en panna chocolates ek dink in die wêreld. Hierdie goed is humongous. En ek het gevra net vir interessantheid, een van hierdie huge croissants is 25 pond. Dis R570. So julle, so honger was ek nog nooit vir 'n croissant nie. En in elk geval het ons toe nou uitgewerk dat alhoewel Eddie baie eet, ons drie nie daai groot croissants sal klaarmaak nie. So toe moes ons nou kies watter een van die kleintjies ons wil hê. Alhoewel ek sê klein, maar hulle is nog steeds groter as normaal. Daar is tot 'n southappie ene. Ons het toe besluit op die chocolate Swiss bread. Hy's heeltemal anders as die gewone panna chocolate. Dis nou 'n panna chocolate met 'n twist, 'n pastry filled met 'n creamy custard chocolate. Julle, check dit hoe groot is hierdie ding. En ek moet sê, ons het in die strate van Londen geloop en onsself geniet. 'n Moet visit as jy in Londen is, save hierdie.